My sweetheart, 10 jaar terug toe ek en jy mekaar ontmoet het, die eerste keer gedans het, wat jy op my voete gestaan en dans het, het ek jou in jou oë gekyk en vir jou gesê, met jou gaan ek trou. En jy het gedink ek smal, maar hier staan ons 10 jaar later. En ek kan nie wag om met jou te trou nie. Ek kan nie wag om die rest van ons lewens saam te spandeer nie. Ek beloof jou, ek sal altyd die man wees wat jy wil hê ek moet wees vir jou. En ek sal altyd die pa wees vir John Daniel tot die beste van my vermoë. Ek is baie excited om met jou te trou en ek is ongelooflik lief vir julle twee. Baie geluk met ons 10 jaar anniversary. Ons het so ver gemaak en ek is so dankbaar vir elke oomblik wat ons saam gehad het en ek sal dit vir niks verruil nie. Ek wil net gou vir jou ietsie lees. Want waar jy gaan, sal ek gaan. En waar jy vertroef, sal ek vertroef. Jou volk is my volk. Jou God is my God. En die beste geskenk wat ek vandag kan kry, is om met jou te trou.